Goeiemôre en baie welkom by ons Kersdiens vanoggend van 2020. Vir elkeen hier teenwoordig, mag jy 'n geseënde Kersfees hê en vir elkeen wat saam met ons kyk en inskakel op hierdie oomblik, geseënde Kersfees. Of dit nou die dag is, die korrekte datum is of nie, die groot geleentheid is dat ons wêreldwyd saam kies om op hierdie dag Jesus se geboorte te vier. Dis 'n dag van groot blydskap, vol van vreugde en wat soveel inhou vir elkeen van ons as gelowiges. Lukas 2 vers 10 en 11 beskryf dit as volg en die engel sê vir hulle, moenie vrees nie, want kyk, ek bring vir julle 'n goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk sal wees, dat vir julle vandag in die stad van Dawid gebore is, die saligmaker wat Christus die Here is. Dis in hierdie dag wat eintlik daar soveel goeie nuus is, soveel goeie tyding, en wat ook al ons jaar was, en wat ook al die toekoms mag inhou, hier is die waarheid vir ons. Op hierdie dag is vir ons 'n saligmaker gebore, 'n verlosser gebore, wat in 2020 en tot in alle ewigheid ons verlossing bewerkstellig. Daar waar jy is, ek wil net vir jou bid, voor ons gaan induik in die res van ons diens. Here, dankie vir die voorreg wat ons het, om vandag bewus te wees, dat U seun vir ons gestuur het, Here, as 'n verlosser, as 'n saligmaker, en dat ons hierdie goeie tyding, hierdie goeie nuus in 2020 nog in kan vashou, en tot in alle ewigheid. U het ons vrygekoop. U het alles gedoen sodat ons in perfekte verhouding met U kan staan en ons eer U daarvoor. En mag hierdie Kersfees ons net weer van vooraf herinner aan alles wat dit vir ons kom losmaak het. Elke belofte wat vervul is in hierdie dag en ons eer U daarvoor. Amen. I raise a hallelujah in the presence of my enemies. I raise a hallelujah louder than the unbelief. I raise a hallelujah. My weapon is a melody. I raise a hallelujah. Heaven comes to fight for me. I'm gonna sing in the middle of the storm. Louder and louder, you're gonna hear my praises roar. Up from the
praise a hallelujah. Die wat glo in die redding van die Here, vind al rus in die skadu van die heilige God. Die almagtige, en ek sal sê, die Here is my vesting, en ek sal sê, die Here is my toevlug en krag. My God, wie ek vertrou, wie is my God? Ek vertrou die goede naam, die wat glo, sal nie nooit ooit bestaan. My God, in wie ek glo, op wie sal ek vertrou? Donker tye, as geloof en hoop getoets word, alles wat bekend was in 'n oomblik verdwyn. Bly getrou, en ek sal sê, die Here is my vesting, en ek sal sê, die Here is my toevlug en krag. My God, wie ek vertrou, wie is my God? Ek vertrou die goede naam, die wat glo, sal nie nooit ooit bestaan. My God, in wie ek glo, op wie sal ek vertrou? Wie is my God? Ek vertrou die goede naam, die wat glo, sal nie nooit ooit bestaan. My God, in wie ek glo, op wie sal ek vertrou? My God, in wie ek glo, op wie sal ek vertrou? Halleluja, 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 halleluja. My God, in wie ek glo, op wie sal ek vertrou? Halleluja, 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 halleluja. My God, in wie ek glo, op wie sal ek vertrou? En wie is my God? Ek vertrou die goede naam, die wat glo, sal nie nooit ooit bestaan. My God, in wie ek glo, op wie sal ek vertrou? Wie is my God? En is my God? Ek vertrou die goede naam, die wat glo, sal nie nooit ooit bestaan. My God, in wie ek glo, op wie sal ek my God, ek vertrou die goede naam, die wat glo, sal nie nooit ooit bestaan. My God, in wie ek glo, op U sal ek vertrou. Goeiemôre en baie welkom van my kant af ook. Dis lekker, Lender het ons reeds verwelkom, maar ons het bly is ingeskakel vandag, die wat daar by julle is en die wat hier is by Dr. Dale Meyersdal. En ek vertrou dat jy en jou gesin 'n wonderlike Kersdag geniet. So namens ons hele gemeente en die span in besonder, namens my en Ivy 'n baie geseënde Kersfees vir jou en jou mense.
Mag julle vandag wanneer julle saam kuier, die groot vreugde en die blydskap waarvan Lenderou gepraat het, mag dit iets in jou harte net losmaak en mag julle 'n besondere Kersseisoen geniet. So ons waardeer julle opreg en die wat op vakansie is, geniet dit regtig daar. Ons vertrou dat julle ook 'n baie geseënde en 'n voorspoedige 2021 sal hê. Dit is vir almal van ons. So geniet vandag hierdie Kersfees. Nou, ek wil vanoggend met jou gesels oor die tema die koms van die seun. Nou, Kersfees hou baie dinge in vir baie mense en ek dink as ons die Kersverhaal lees en jy lees van wat daardie dag gebeur het toe Jesus gebore is, die aand in die stal, in die krib, die wyse manne, almal wat daar by mekaar gekom het. Dis 'n besondere verhaal wat ek dink ons almal se verbeelding al vir baie jare aangegryp het. Maar vandag wil ek so 'n bietjie iets anders met jou beklemtoon. En dat Kersfees gaan meer as oor net 'n geboorte. Daar's 'n Engelse aanhaling wat ek vir jou maak vanoggend wat sê Christmas is not simply about a birth, but about a coming. Nou, hierdie is 'n groot klem wat ek vandag wil beklemtoon onder almal van ons se aandag bring. Dis baie interessant dat Jesus self in sy hele tyd op aarde nooit na sy geboortedag en geboortedatum en sy geboorte verwys het nie. Maar hy het wel verwys na sy koms. Ons almal ken daai mooi gedeelte in Johannes 10 vers 10 waar hy uitdruklik sê, ek het gekom sodat hulle die lewe kan hê. Jy sien, Jesus is God en dis iets wat ons moet verstaan. Hy is die Godkind wat gebore is as 'n mens. So Jesus is inderwaarheid bo 'n dag en 'n datum. Hy is ewig, hy is gister, vandag en tot in ewigheid dieselfde. Hy het nie 'n geskiedenis nie, hy het nie 'n toekoms nie. Hy is, want hy is God. Daarom sou 'n geboortedag en uiteindelik sou dit hom amper gebring het op die vlak waar ons as mens is. Het jy al ooit gewonder hoekom sy geboortedag en datum nooit aangeteken is nie? Nooit na verwys word nie? Ons het wel 'n idee van die jaartal, maar daai dag weet ons nie. Hy het ook geen sterfdatum wat hy daardie dag sy laaste asem uitgeblaas het nie. Ons weet wat het gebeur om daardie gebeure, daai Vrydag toe hy uiteindelik gesterf het en opgestaan het op die Sondag. So hy het nie daardie datums nie. Ons het dit want ons is mens. Jesus het dit nie want hy is God. Daarom kyk ons vandag anders na Kersfees. Nie noodwendig na die geboorte van die kind Jesus wat gebore is nie, maar van die koms. En ons kyk na Kersfees hierdie seisoen as die koms wat Lenderou so vir ons so mooi uitgebring het van ons verlossing, van die koningskind, van Jesus die seun van God wat mens geword het en onder ons kom woon het. Ons vier dus in Kerstyd oor hierdie seisoen wêreldwyd vier ons die koms van die seun en nie noodwendig die geboorte van Jesus Christus nie. Christmas then is all about the presence, die teenwoordigheid, not the presents, die geskenke, but the presence of Jesus in our lives. Dis baie maklik om die betekenis van Kersfees so 'n bietjie te verloor rondom die hype, wil 'n mens amper sê, van die Kersseisoen en die Kerstyd. Ons is geneig om die boodskap so 'n bietjie te laat verlore raak onder al die geskenke, daardie presents wat ons almal oopmaak in hierdie tyd van Kersfees, ons gelukkig is. En dan vergeet ons dikwels dat Kersfees het alles te maak met die koms van Immanuel, God met ons. Toe die engele vir Josef aangekondig het dat Maria sy verloofde gaan swanger raak, het hulle vir hom hierdie woorde gesê in Matteus 1 vers 23. Die maagd, dis 'n verwysing na Maria, sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring. En hulle sal hom Immanuel noem. Die naam beteken God by ons. En dit is 'n verwysing na 'n profesie wat Jesaja in hoofstuk 7 vers 14 aangekondig het, van die kind wat gebore sal word, wat Immanuel genoem sal word, wat beteken God by ons. Jy sien, Kersdag sê vir ons, Jesus is by ons. En hy wil hê dat ons in sy teenwoordigheid sal lewe.
Kersdag is die dag wat ons hierdie grootste geskenk van die mensdom kom vier en kom celebrate en dankie sê daarvoor. Dis die seisoen wat ons herinner daaraan, dat as gevolg van Kerstyd het die toestand van die mens totaal verander, van verlore na gevind. Dit het verander van soekend na God, na 'n lewe in God. Jy sien, hierdie gebeure van Kerstyd, het die storie van die mens kom totaal herskryf. En hierdie storie het as volg geloop. In Matteus 3 vers 17 lees ons toe Jesus gedoop is deur Johannes die Doper, het daar hierdie merkwaardige gebeurtenis plaasgevind. Hy is gedoop in die rivier in die Jordaan, hy het uit die water opgestaan, en daar het 'n duif gekom en op sy skouer kom sit, en 'n stem uit die hemel het die volgende gesê, Matteus 3 vers 17. Dit is my geliefde seun, in wie ek 'n welbehae het. God die Vader maak 'n aankondiging oor Jesus Christus, en dan sê hy, ek het 'n behae in my seun. Nou, die vraag is, hoekom moes die Vader dit op so 'n dramatiese manier kom sê? Jy sien, as ons verstaan hoe dit gebeur het en wat die verloop van omstandighede was, dan maak dit vir ons sin. Reg in die begin, toe God die mens geskaap het na sy beeld, was hy as God vervul met 'n satisfaksie en 'n welbehae in sy skepingswerk. Genesis 1 sê vir ons in vers 27 en vers 31, waar God verwys na sy skepping, hy kyk na die mens en die Bybel sê, dit was vir hom baie goed. So God het 'n behae gehad in dit wat hy gedoen het toe hy die mens geskaap het. Maar nou weet ons dat die sondeval het ingetree en die mens het in sonde geval. En die sondeval het 'n geweldige teenreaksie in God se gemoed na vore gebring. Dat hy in Genesis 6 vers 6 uiteindelik sê, ek het berou gehad dat ek die mens geskaap het. Van 'n toestand van, of 'n belewenis van welbehae in God se hart, het dit verander tot 'n plek waar God sê, ek het berou dat ek die mens gemaak het. Nou hierdie situasie moes verander word. Hierdie situasie moes herstel word. En wanneer God dan uit die hemel uitroep met die doop van Jesus na sy geboorte, en toe hy uiteindelik gedoop is, toe hy gesê, dit is my geliefde seun, in wie ek 'n welbehae het dit God se opgewondenheid gereflekteer van die herstel wat uiteindelik in ons as mense lewens sou gebeur. Dat God nie meer berou sou gehad het dat hy ons gemaak het nie, maar deur Jesus sal God weer 'n behae hê in ons as mens. Jy sien, Jesus het vir ons die openbaring geword van God se welbehae in hom en in ons as mens. Want die Bybel sê vir ons, Christus het gekom, Johannes beskryf dit in Johannes 1 vers 9, as 'n waaragtige lig wat elke mens verlig, was aankom in die wêreld. Dis hoe Johannes dit beskryf het. Dat Jesus se koms was nie net vir hom belangrik nie, maar dit was 'n lig wat almal van ons lewens sou kom verlig. Hy was die ware lig wat uiteindelik herstel sou bring in die lewens van mense. En dan sê Johannes 1 vers 12, almal wat Jesus aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word. So belangrik vir my en jou om te verstaan. As kinders van God, leef ons met die herstelde behae wat God in ons het. Ons lewens is verlig deur Jesus Christus. Nou Jesaja, die profeet in die Ou Testament, beskryf die elemente van hierdie verligting wat in ons funksionering as mens sal plaasvind en gebeur as volg. In Jesaja 9 vers 5 is daar die bekende profesie waar Jesaja verwys het na die geboorte van die kind van Jesus Christus, waar hy die volgende sê, want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee, en die heerskappy is op sy skouer, en hy word genoem wonderbaar raadsman, sterke God, ewige Vader en vredevors. Nou as ons kyk na hierdie beskrywings wat Jesaja koppel aan Jesus, dan gaan ons verstaan hoe dat dit wie Jesus is, verligting bring in my en jou se alledaagse lewe. Hoe dat Kersfees 'n effek het op my elke dag lewe as 'n gelowige en as 'n kind van die Here.
So in die eerste plek word hy beskryf as 'n wonderbare raadsman. Die Engels verwys na 'n wonderful counselor. So ons het 'n geskenk ontvang in Christus van 'n raadsman wat vir ons sal kom lei in die lewe. Soos 'n goeie raadsman gaan hy my vat aan die hand en hy lei my in my lewe elke dag. So ons het hierdie geskenk van leiding, nie met 'n lang eye of suffering nie, maar van leiding van Jesus het my leier geword. Hy is die een wat my lei elke dag van my lewe. Nou waaraan dink jy as jy dink aan 'n goeie raadsman? Het jy al ooit gedink aan Jesus as die wonderbare raadsman wat beskryf word? As jy vinnig aan 2 of 3 areas in jou lewe kan dink waar jy Jesus toegelaat het of tans toelaat om 'n raadsman in jou lewe te wees. Waar jy sê, Here, ek weet nie waarheen dit gaan nie, maar U is die een wat my kom lei. Hierdie Jesuskind het die wonderbare raadsman geword wat vir my en jou in ons hand vat en in die toekoms inlei. Jesus het in sy tyd op aarde het hy nooit swak advies gegee nie. Nou as Jesus nooit swak advies gegee het nie, hoekom is dit vir mense moeilik om hom tog vandag nog te volg? Nee, dit is hierdie kontradiksie, jy verstaan nie. Die wonderbare raadsman, die een wat weet wat in die toekoms is, die wat die lewe in sy hande hou, is die enigste een wat vir my en jou werklik kan lei op die pad van die lewe. Hy is die wonderbare raadsman. Hy het daai stuk verligting gebring, dat ek nie hoef te bekommer oor die dag van môre nie, maar dat dit veilig in sy hande is. En tog is daar mense wat kies om nie sy leiding te volg nie. Dit laat 'n mens dink. Nee, die Bybel sê, hy is Immanuel, God met ons. Hierdie wonderbare raadsman is met my elke dag. Hy het in my lewe kom woon. Ek het nou lewe nie weg van hom nie, maar in hom het ek my lewe ontdek. Dis te verstaan, dat dit is so nodig om te verstaan wat sy rol is as die leier van my lewe. Is dit nodig om net die rolle so 'n bietjie te definieer. Jesus is die een wat lei, wat voorstap, wat my aan die hand vat in die toekoms inlei. Ek is die een wat volg. Ek is die een wat in sy Immanuel teenwoordigheid is en die manier hoe hy my lewe lei geniet. Ek is die een wat kan rus in die wete dat hy vir my goeie advies het, dat hy my op die regte paaie gaan lei, dat hy gaan my pad vat vorentoe en dit vir my moontlik maak om alles te bereik wat hy wil hê ek moet bereik. Hy lei ons op verskeie maniere as 'n raadsman deur sy woord en ons almal het die Bybel en die Bybel is vir ons so 'n riglyn. Hy is ons lig op ons pad en ons lamp vir ons voet. Daarin lei hy ons. Hy lei ons deur sy Heilige Gees, die Heilige Gees wat met my werk en praat en die gawes van sy Heilige Gees. Hy lei my ook deur die inspraak van ander mense, mense wat dalk 'n boodskap bring, wat dalk ietsie van my sê wat regtig uit die hart van God uitkom. Die waarheid is, die Immanuel wat in my is, wat met my is, wat by my is die groot raadsman. En mag hy jou lei in 2021. Mag hy jou pad vir jou makliker maak. Mag hy ons almal se pad maak. Mag hy ons lei waar ons nooit verwag het om te wees nie. Mag daar vele hoogtepunte wees. En dit alles net as gevolg van die koms van die groot en wonderbare raadsman. En dan beskryf Jesaja hom in die tweede plek as 'n sterke God. Die Engels praat van a mighty God. So ons het nie net 'n geskenk van leiding ontvang nie, maar ook 'n geskenk van krag. Ons lewens is aangedoen en gevul met 'n magtige God wat in beheer is van alles. Jesus alleen kan vir my en jou die sterke wees wanneer ek kan erken dat ek swak is. Paulus praat op een plek en sê hy, in my swakheid word sy sterkte volbring. En mag jy dit so beleef? Partykeer voel ons swak, partykeer voel ons net as mens dat ons verstaan nie, ons weet nie waarheen nie, ons weet nie hoe ons dit gaan doen nie. Maar hierdie dag sê vir ons, die sterke God het gekom. Die een, die Immanuel wat by jou woon, is die een wat jou vul met sy krag en sy heerlikheid. Die Bybel sê in 2 Korintiërs 2 vers 9, waar Paulus op 'n stadium, die apostel met Jesus praat oor swakhede in sy lewe en hy praat met die Here, hy sê as 'n doring in my vlees en
En hy stoei maar met menslike dinge, mensdinge. En dan antwoord die Here vir hom, en hy sê, en hy het vir my gesê, my genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring. Baie liewer sal ek dus in my swakhede roem, sodat die krag van Christus in my kan woon. So moenie dat jou swakhede jou terughou nie. Jou swakhede, sê Paulus, word eintlik vir my 'n roem, want dit is in daardie oomblik wanneer die sterke God, die Jesus, wat gekom het as mens onder ons kom woon het, en as Immanuel in ons kom woon het, word hy die een wat ons lewens vul met krag. Jesus bied aan ons die geskenk van sterkte, innerlike krag, en mag jy dit so beleef. En dan sê Jesaja in die 3de plek, beskryf hy hierdie stuk verligting, waar hy praat van, hy is vir ons 'n ewige Vader, an everlasting Father in English. Nou ons het hierdie geskenk gekry van 'n pa, wat vir ons almal in hierdie tyd 'n stuk sekuriteit kom bied, waarsonder ons nie kan lewe nie. Jesus is van plan, en ons moet dit verstaan. Hy het gekom om jou vir ewig lief te hê. En ons moet dit aanvaar, dat hierdie Jesus het die Vader se liefde vir ons kom bekend maak, en hy het ons ewig lief. As 'n ewige Vader, gee vir ons hierdie sekuriteit dat ons in sy liefde geborge is, dat ons veilig is, dat ons beskermd kan lewe in sy vaderliefde. 'n Goeie pa sal voorsien in sy gesin of sy mense se veiligheid, hulle beskerming, sekuriteit, hulle behoeftes, vir almal wat hy liefhet, sal hy dit doen. En ons weet dat God ons so liefhet, ons weet dat Jesus ooit die liefde aan ons kom bekend maak het. 'n Goeie pa is 'n wonderlike ding om te hê in die lewe. Sommige van ons wat vandag hier so sit en die wat luister, kan vandag met dankbaarheid dink aan jou eie aardse pa en sê ek is so dankbaar vir my pa. Soveel mooi stories oor my pa, herinneringe en gedagtes, en ek is so bly my pa by my te hê. Maar daar's ander van ons wat dit moeilik vind om goeie gedagtes van 'n pa te hê. Daar's ander wat eerder die gedagtes van 'n aardse pa uit hulle geheue wil uitwis asof dit nie bestaan nie. Ek wil jou nooi vandag op hierdie dag wat Jesus, die ewige Vader gekom het, die Immanuel, dat jy jou gedagtes sal hernie en sê ek is veilig in die hande van 'n ewige Vader. Hy is die een wat my altyd sal lief hê. Hy is die een wat ongeag my ervaring, beleef ek sy liefde, sy beskerming, die sekuriteit wat ek in hom het. Hy sal my nooit begewe en my nooit verlaat nie. Die waarheid is, as niks wat ek en jy kan doen, wat gaan maak dat Jesus ons minder lief het, of dat hy ons meer lief het nie. Hy het jou net lief, soos 'n goeie, ewige Vader. By hom is ek veilig. Hy is altyd daar vir my. Hy sal soveel tyd met my wil spandeer as wat ek hom die geleentheid gee om te doen. Hy wil net die beste vir my hê hier op aarde. Hy's geweldig trots op jou. Weet jy dat hy welbehaag in die mense se herstel, en God is trots op jou vandag. Al sien jy jouself nie as 'n belangrike mens nie. Daar's een wat vandag vir jou sê, ek is trots op jou. Ek is jou ewige Vader. Hy verstaan jou waar jy is. En dis wat hierdie dag vir ons sê. Jy hoef nie vir hom bang te wees nie. Omdat jy dalk foute gemaak het of droog gemaak het in die lewe nie. Daar's mos twee soorte mense, nê. Jy kry die een soort ou wat gaan sê ek het droog gemaak en my pa gaan my doodmaak. En dan kry jy die ander een wat sê ek het droog gemaak en ek wil nou my pa hê. Kan jy sien die verskil tussen iemand wat weet dat hy 'n goeie pa is? Dat hy nie as ek foute maak op my gaan neerkom met 'n klomp oordeel en judgment en woede op my uithaal nie, maar dat hy die een is wat in daai tyd in my swakste van my kom sê, kom skuil by jou pa, kom sit op my skoot, ek is jou ewige Vader. En laastens sê Jesaja vir ons, en dit bring vir ons hierdie verligting van Kersdag oor ons lewens, so mooi na vore wat hy sê, hy is ook genoem Vredevors, Prince of Peace in Engels. So ons ontvang hierdie geskenk van vrede. Nou as daar een ding is wat ek dink hierdie wêreld nodig het in hierdie tyd,
wat Suid-Afrika gaan nodig hê in die Kerstyd en kom ons sê die post-COVID en ons glo ons gaan eersdaags daardeur wees, dat ons nodig sal hê dat daar net 'n klomp rustigheid en vrede oor ons lewens sal kom. En Jesus is die een wat genoem word die vredevors, die prins van vrede. He is the Prince of Peace. Johannes 14 vers 27 sê Jesus baie betekenisvol vir sy disippels toe hy vir hulle vertel dat ek gaan julle verlaat en ek gaan my hemelvaart gaan plaasvind. Sê hy die volgende vir hulle. Hy sê my vrede gee ek aan julle. Laat julle hart nie ontsteld word en bang wees nie. Ek weet nie hoe jy voel oor die toekoms nie. Hoe jy voel oor die dag van môre nie. Ek weet nie as die Kerstyd met die geskenke en die liggies en al die mooi goedjies en die hoeha uiteindelik gaan lê, wat in jou hart gaan wees nie. Maar ek wil vertrou dat dit wat in hierdie Kerstyd in jou lewe gebore word, dat jy so sal verstaan, dat dit baie meer as die liggies en die geskenke en die lekker eet en daai tye van saam wees is. En as ek klaar is hier, dat ek kan voortgaan met 'n hart wat nie bang is nie. Dat ek nie ontsteld gaan wees, omdat ek nie weet wat die toekoms vir my hou nie, maar dat ek weet die vredevors is Immanuel, die een wat in my woon. So die punt is eenvoudig. Kersdag sê vir jou, kalmeer. Jesus het alles onder beheer. En dis wat ons gelowiges maak. Dis wat ons geloof onderskei. Ons het nie 'n dooie God wat was nie, wat 'n graf iewers het en daar lê hy begrawe nie. Ons het 'n lewendige God, 'n Immanuel wat in ons is, wat by ons is, wat regtig alles onder beheer het. En hierdie dag sê vir jou, jy kan sy vrede ervaar. Al kan dit nie altyd verduidelik word nie. Paulus praat van hierdie vrede in Filippense 4 vers 7. Hy sê, die vrede van God gaan verstand te bowe. Hy bid, hy sê, mag die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, dat dit oor julle harte en julle gedagtes die wag sal hou in Christus Jesus. En dis my gebed vir jou, op hierdie Kersdag. Gaan geniet dit, geniet al die wonderlike kuier in die goeie tye. Maar mag jy vandag verstaan, hierdie dag gaan nie oor die geboorte van die Jesuskind nie, maar het gaan oor die koms van vredevors, van ons verlosser. Het gaan oor die koms van Immanuel, wat by ons en in ons kom woon het. Nou ons gaan vandag huis toe gaan. Ons hier klaar is, gaan ons nou huis toe. En waarmee gaan ek en jy vandag huis toe? Die engele kondig die verlossing of die geboorte van ons verlosser aan die skaapwagters, wanneer ons dit lees in die Bybel daar in Lukas 2. Kom hulle by die skaapherders en sê vir hulle, julle moet hom nou gaan soek en julle gaan hom kry. En terwyl hulle met die skaapherders praat, sê die Bybel het daar 'n magdom engele verskyn. En hulle het die volgende gesê: eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy 'n welbehae het. Kan jy sien hoe voltooi Kerstyd hierdie hele storie? God het nie berou oor jou nie. Hy het nie berou oor jou lewe nie. Jesus het alles kom herstel. Toe die Vader sê, dis my seun in wie ek welbehae het, kom die engele en sê, uiteindelik het God 'n welbehae in die mense. So daarmee gaan ek huis toe vandag. Ek gaan huis toe met hierdie wonderlike gedagte en die waarheid, dat die Jesuskind, die Immanuel, in my is. En dat ek die toekoms ingaan met 'n God wat oor my glimlag, wat 'n behae in my lewe het. Mag jy op hierdie dag dit beleef, hoe dat God oor jou glimlag, oor jou en jou gesin, oor jou toekoms. Jy weet nie wat volgende jaar inhou nie, maar hy weet. Hy is die een wat jou in die hand het. Kom ons bid saam. Vader, dis vir ons so wonderlik om, as ons kyk na die gebeure rondom die koms van die seun, hoe dat hy verwek is deur die Gees, nie deur 'n mens nie. Hoe dat daar vandag nie eens verwys kan word na 'n datum en 'n dag presies wanneer hy gebore is, soos met 'n mens nie. Hoe dat daar nie 'n sterfdatum is, soos met 'n mens nie. Hoe dat hy net is. Hoe dat hy net gekom het en kom doen het wat hy moes doen. En uiteindelik
steeds leef. En aan die regterhand van die Vader sit, maar hier diep in ons harte leef hy as Immanuel, God met ons. U het deur u seun in ons en by ons kom woon. Vandag aanbid ons u, Here. Ons aanbid u as die wonderbare raadsman. Ons aanbid u as die sterke God. Ons aanbid u as die ene wat ons by die hand het, die ewige Vader, en ons aanbid u as die vredevors. Ek bid, Here, dat elkeen van ons vandag die volle impak van die koms van die Seun sal ervaar en beleef. Dankie dat u welbehae in ons herstel is. Dankie, Here, dat u nie berou het oor enigeen van ons hier nie. Maar dat elke ene vandag wat hom aanneem, 'n kind van God kan wees. Maak nie saak daar waar mense na ons luister of hier by die kerk of waar ons is nie, Here. Ek kan hierdie geskenk vandag myne maak. En ek bid dit in Jesus naam. Ek bid, Here, dat harte nou sal oopgaan. Dat mense vandag hierdie geskenk van heerlikheid, van verlossing, van lewe sal ervaar. U het gesê, ek het gekom dat hulle lewe kan hê. Dankie dat ons lewens nuut is, anders is. Omdat Immanuel, Jesus Christus, God met ons is. Ek seën elkeen in hierdie dag en dankie vir die voorreg om hierdie dag te kan vier saam met ons mense en ons geliefdes. En ek seën elkeen in die wonderlike naam van Jesus bid ons dit. Amen. So baie dankie dat jy vandag saam met ons gekuier het. Ons is so bly vir elkeen van julle. Vir die wat hier is, mag jy 'n wonderlike tyd hê. Net in die gemeente sien ons mekaar weer op Oujaarsnag. Wanneer ons by mekaar is, nou is wel Sondag ook 'n diens. Ons diens is op Sondag. Nou daar kan net 100 mense kom. So jy kan asseblief registreer. Jy's baie welkom. Mag jy 'n wonderlike tyd hê. Kom ons gaan met die liefde en die seën van die Here.